sou jy voorspel gaan Jacob Zuma lyk na hierdie verkiesing? Ek dink as 'n mens nou na die peilings kyk en dan lyk dit vir my daar is 'n konsekwente mening dat die ANC nie soos wat voorheen voorspel is nie of verwag is nie, goed oor die 60% van die stem gaan kry. Ek weet vir 'n feit dat die DA self het al 'n maand of twee gelede aangedui dat hulle eie syfers wys dat die ANC nie onder 60% sou val nie. En die DA se interne syfers is gewoonlik baie goed en na Nicole. As jy kyk na Jacob Zuma in enige ander demokrasie, sal die soort van skade wees wat oor hom oor sy rondom sy kop hang, enige ander leier gekelder het. Maar hy is die oorspronklike comeback kid. Hy het dit nou al bewys, jy weet, sedert die tyd toe Thabo Mbeki hom uitgeskop het as adjunct president. Hy het baie baie sterk teruggekom in Polokwane en van Mbeki ontslaag geraak as president van die land. En in die aanloop tot 2012 se Mangaung konferensie is daar ook baie gepraat en gegis oor hoe sterk staan hy in die party. En daar het hy teen die verwagting in goed oor die 75% van die stemme gekry. Wel, jy weet, as jy kyk na wat die meningspeilings sê, dan lyk dit nie asof enigiemand vir Cope selfs 1% van die stemme gaan gee nie. Nou moenie vergeet nie, toe hulle weggebreek het uit die ANC en Cope gestig het, het hulle in die verkiesing van 2009 7% van die stemme gekry. Hulle het omtrent 30 setels van die ANC in die nasionale vergadering weggeneem. Cope was sy eie grootste vyand. Die stryd om die leierskap tussen Sam Shilowa en Mosiuoa Lekota was vernietigend. En soveel so dat hulle nou nie eens genoem word nie. Daar word basies oor drie partye in môre se verkiesing gepraat wat 'n betekenisvolle impak gaan maak. Die ANC, die grootste daarvan, die DA, die tweede grootste, en dan Julius Malema en sy Economic Freedom Fighters.